Hartlike goeiemôre hier van my kant af, Stanley en van my vrou. Karen, goeiemôre. En ons verwelkom julle vanoggend weer eens by ons lewendige woord en gebed, die DAK Gemeente, die Aanlynkerk. Wat ons lewendig uitsaai op Facebook, op die Aanlynkerk blad en op die Aanlynkerk groep. Yes. Prys die Here en wat ons deel op ons WhatsApp groep. So ja, jy is meer as welkom om die naam en nommer deur te gee, dan kan jy saam luister na die tyd, nadat ons lewendig uitgesaai het. Deel ons het op WhatsApp, so dan kan jy ook so deel aan die bediening van die woord. Ja, goeiemôre almal, soos jy ons kakel, ons glo dis daar in die Vrystaat en Gauteng, en die plek is het ijskoud. Nou wil ek nuus. Nou kus ek nou allergies wens. Goeiemôre almal. Deel maar aan na jou tydlyn toe, ons wacht dat die mense so 'n bietjie inskakel, wat almal lekker kan deel aan die bediening vanoggend. Yes. Die hele boodskap, haar so knoppie wat sê, share, write, post, en dan share, en dan write, post, en dan post jou, en dan gaan hy daar na jou tydlyn toe die boodskap, geloof die Here. Amen. Om baie seker nog so bietjie so half, amperty is al klaar ingetrek vir werk, ja. Anders nog so half in die bed, anders sit ook met 'n beker koffie, so prys die Here hartlik welkom, goeie morgen. Geniet het, en as daar een gebedsversoek is, asseblief stuur dit vir ons bietjie deur, as ons vir ietsie kan bid vanoggend, behoefte, ons wil saam met die bid, is altyd lekker om as kinders van die Here saam te bid, prys die Here. So ons glo die Here gaan, as vanoggend weer ontmoet, die woord sê maar, as ons met die tyd uitkoop, en is belangrik om die tyd uit te koop, die wereld is maar boos, ons met die tyd uitkoop, loof die Here, goeiemôre almal, almal is goeiemôre, so lekker om almal te groet, en te sien, almal is nog in die gang, en lewendig, en vol ywer vir die evangelie en die naam van die Here groot te maak. Goeiemôre. Prys sy. Ja, my man het al besef, nee. Ja. Dat as 'n mens nie uitleef dit wat jy hoor nie, gaan jy dood. Dis so, dis 'n feit. En ek dink baie keer besef ons nie regtig om in die evangelie jouself uit te leef nie. Want sodra jy begin uitgee dit wat jy ontvang, dan begin jy lewe. Absoluut. En ek kan vir jy sê dat, ek sien dit keer op keer op keer, dat wanneer iemand terugsak, of bietjie wegval, en hy doen nie meer wat hy in die evangelie moet doen nie, dan gaan jy innerlik dood. Mm. En dit is so belangrik om werklik net te verstaan, dat dit wat jy ontvang, moet jy as 'n vrug na vore bring, jy moet bly vrug dra, jou boom moet lewendig bly, hy moet gesnoei word, hy moet uitgesorteer word, jy kan nooit sê, weet jy wat, ek kan dit nie doen, of ek wil dit nie doen nie, want dan gaan jou boom nie meer vrug dra nie, ja, en in die evangelie, as jy nie vrug dra nie, is jy nutteloos, yes. Dan sê die woord, daai byl lê al teen die wortel van die boom om uitgekap te word, want ons besef nie, dit is wat God vir ons verlang, as jy in die liggaam is, moet jy vrug dra, jy moet iets na vore bring, jy moet allemaal kom voed, met dit wat jy ontvang. Ja, die ou mens het altyd gesê, die ledigheid is die duivelse oorkussing, yep. En dis die feit, ons raak onvervuld, ons voel baie keer, jy, ons moet in een gebouw, in een kerk saam sit, en as alles nou vervuld wees, maar ek vir sê, as ons besig is met werklik met die evangelie, en dit is wanneer ons gedagtes dwaal, en dink ons, ach, ons moet nou die ene bel, en ons moet nou die ene bel, ons gesoek eindelijk geselskap, ja. En, maar wanneer een mens besig is met jou geestelike lewe, en besef, Here, daar is broeders wat die woord nodig het, yes. nie om te gaan staan en bel, en achteraf praatjies te maak, en allerhande sulke goedie, dis nie waar dit gaan nie, dit gaan oor, Here, wat kan ek konstruktief vir die broederskap gee, en ek kan vir jou sê, as jy ergens maak daarmee, is jy so vervuld, yes. Jy is so vol van Godse woord, wat jy in die broederskap wil uitdeel, en uitgee, en meedeel, dat jy nie eensaam voel nie, dat jy nie alleen voel nie, in teendeel, jy sal met tyd sê, joh, laat ek net so'n bykie daar afsit, laat ek net bykie alleen kom, want nou raak het my so'n bykie rof. Ja, en die ding is, man, as jy besig raak met die evangelie,
dit hou jou so besig. Dit hou jou so intens besig in jou hart en jou gedagtes. Dit vloei die hele tyd deur jou, die woord praat die hele tyd deur jou. Yes. So daar's nie 'n oomblik van jy voel, weet jy wat, ek is nou verveeld nie. Yes. En wanneer jy as kind van die Here verveeld voel, is jy 'n groot probleem. Ja. Vat die woord en begin lees en sê Here, watse vrug kan ek vandag? Onthou net in die hemel. Yes. Is die boom van lewe daar. en hy dra 12 maande 'n jaar vrug. Ja. Nie een maand skiep hy of hy voel dis winter of ons het mos daai idee as kinders van die Here. ons gaan nou deur seisoene. Ja. Een seisoen dra ek vrug, die ander seisoen is nou my wintertyd wat al my ou vruggies nou afgeval het en dan sal ek en dan kom ek nou weer 'n bietjie by en so gaan ek aan. Maar weet jy wat, die woord van die Here leer vir ons 12 maande 'n jaar vrug. Yes. En wanneer die mens dit begin besef, dan begin jy uit jou toestand uitklim. Hmm. Dan besef jy, daar is nie seisoene in jou geestelike lewe nie. Dis jou geaardheid wat seisoene veroorsaak. Yes. So as jy deur daai geaardheid kan breek wat nie wil nie, gaan jy agterkom, weet jy wat, terwyl jy die geaardheid dwing om te wil, dan lewer hy vrug op. Weet jy, is hy in die koel, my vriend, as jy praat van die seisoene, voor die vloed, ek het die Bybel reeks op YouTube en ek kan het self in die Bybel gaan lees wat ek het nou mooi en verduidelik. Voor die vloed was daar nie seisoene gewees nie. In die hemel is daar nie seisoene nie. Nope. Wanneer die seisoene gekom, die mens het in sonde geval en die aarde was vervloek gewees. Toe was daar nog nie seisoene nie. Na die vloed het die Here gesê, nou sal hierdie seisoene begin. Ja. So toe is die aarde totaal aan vervloeking oorgegee. God se woord het uitgegaan. Hierdie aarde is vervloek, die rokke van vel is gemaak. Hy het gesê op 'n stadium die mens gaan sterf. En vir 2000 jaar, want dit van die sondeval tot die vloed was ongeveer 2000 jaar gewees. En was die gees van die Here nog in die mens? So eintlik het hy nog nie effektief gesterf nie, want die gees was nog in hom. Die generasies van na die vloed af het nie meer die gees van die Here gehad nie, want die Here het vir Moses vir Noag gesê die my gees gaan nie meer langer in die mens heers nie. Genesis 6 kan jy dit gaan lees. Gaan nie meer langer in die mens heers nie. So dit uit die mens onttrek. En dis ook om simbolies het Noag het die duif ons uit die ark uit laat gaan en hy het weggevlieg en toe Johannes die doper Jesus gedoop het, die Here vir hom gesê wanneer jy die duif op die persoon, die gees op die persoon sien neerdaal, moet jy weet. En simbolies het die gees van die Here soos 'n duif op Jesus kom neerdaal. Nou kan ons die gees van die Here weer in Jesus Christus ontvang. So toe die gees onttrek, toe kom die hele vervloeking. Toe sê dit seisoene en al die dinge, toe is alles oorgegee. Ja, die mens, die natuur, die alles is toe nou finaal. Want eintlik met die, Petrus skryf daarvan, met die vloed was dit eintlik 'n herskepping van die aarde. As jy mooi daarna gaan kyk en Petrus gaan lees, ek gaan nou nie op baie detail ingaan nie. Dit is eintlik baie insiggewend om dit te lees hoe die aarde weer oorgeskep was deur die water. Ja. So die hele gedaante van die aarde het verander na die vloed. Yes. Hy het op 'n sekere stadium aangegaan soos wat God het geskaap het tot by die vloed. Toe die vloed gekom, alles is vernietig, hy's oorgeskape, toe het alles oorbegin. Ja. Die hele aarde soos wat ons dit vandag ken, het eintlik begin by Noag en die ark. Soos wat ek en jy dit vandag ken. Nou, terwyl ons in die Ou Testament lewe, terwyl ons sonder Christus is, terwyl ons nie die gees van die Here in ons lewe het nie, soos die mense in die Ou Testament, het ons seisoene. So as ons besig is met seisoene, het ons 'n magtige probleem. Ja. Nou kom die woord van die Here sê, nou het hy die gees, nou is hier die strome van lewende water. En die Here het die laaste paar boodskappe, eintlik die laaste 2-3 maande, met ons gepraat in boodskappe, hoe ons by die hemelse Jerusalem uitkom. By die stroom van lewe, hierdie stroom van water, by hierdie bome wat 12 maande 'n jaar vrug dra. Yes. So dit beteken, daar is nie 'n winter en 'n somerseisoen nie. Nou jou siel moet daarby uitkom, sodat jy daar die water van lewe kan kry. En as jy die water van lewe drink, is daar vrug in jou lewe. As daar nie vrug is nie, beteken dat jy drink nie genoegsame water van die lewe nie. Maar man, dit is net my kosbare. Wow, dit is so amazing. Ja, dit is super cool. Dis vir ons om daaraan te dink vanoggend dat ons skep ons eie seisoene.
in ons geestelike lewe. En weet jy wat, jou geestelike lewe is werk. So jy moet jouself die hele tyd uit hierdie toestand uitkry. Uit hierdie seisoen uitkry wat jy voel jy in is. Want weet jy wat, jou geaardheid wil nie. Hy wil nie die Here dien nie, hy wil nie woord lees nie, hy wil nie iets bedien nie. Ek kan vir jou sê om 4 keer 'n week hier te sit en die woord te bedien is nie maklik nie. En maar weet jy wat, jy moet jouself konstant daar uitruk en sê, weet jy wat, daar is 'n koninkryk, daar is siele, daar is 'n broederskap wat gevoed moet word. Yes. En weet jy wat, dan kom jy net so uit jou seisoen uit, want dit is 'n geaardheid. En jy wil nie, jy is nie lus nie, jy wil jouself nou 'n bietjie jammer kry. Meeste is maar in die winterseisoen waar jy hiberneer. Ja, jy voel nou, man, ek kan ook so 'n bietjie rus en ek het nou genoeg gedoen en al die tipe van goed. En as ek nou weer lus voel, daar gaan ek nou weer die woord bedien, nou moet allemaal weer luister vir my. En weet jy wat, dit is 'n geaardheid wat ons moet uitbreek. En sê, Here, my geestelike lewe is 'n konstante stryd. En ek moet hier die stryd gaan elke dag, want onthou net, elke dag is daar drukking, elke dag is daar toetsing, beproeving, tigtiging, al hierdie dinge, wat ons kom suiwer, wat ons kom skoonmaak, wat ons kom reinig. En het is nie lekker om daar deur te gaan nie. Jou vlees voel af, hy voel down, hy voel hy wil nie. Maar weet jy wat, wanneer jy die woord vat en jy lees hom, dan kom hy lewe. Yes. Dan breek die krag van die Here weer deur. Dan staan jy weer op, dan is jy weer lus vir die lewe. Dan kan jy weer deurbreek in jou geestelike lewe. So jy moet jou konstant uit daai situasie uithaal. En sê, weet jy wat, ek gaan nie daar terugsak nie. Yes, amen. Want dit is nie God se plan en sy wil vir ons nie. Is nie. So as jy weet, jy behoort aan die Here, en jou siel is in sy koninkryk, is daar nie tyd vir down wees nie. God is nie down nie. God kry homself nie jammer nie. En weet jy wat, al gaan ons deur wat vandag? Yes. Ons moet deurdruk. Ja. Ons moet opstaan, ons moet daai vrug na vore bring. En weet jy wat, in die tye van drukking wat jy die ergste voel, is dit nou juist wat jy daai geestelike vrug moet oplewe. Yes, amen. Want dit is in daai tyd wat jy besef, Here, ek is so afhanklik van u. En as u my nie gaan help, gaan ek nie hierdeur kom nie. Yes. En weet jy wat, baie keer voel ons net, ons moet net uit ons omstandighede uitkom. Mm-hmm. Ons moet nie net uit ons omstandighede uitkom nie, of ons moet nie deur omstandigheid gaan om net te sê ons het swaar gekry nie. Ja. Daar moet 'n vrug na vore kom. Daar moet 'n getuienis uitkom en sê, Here, dis wat u my geleer het, dis wat ek verstaan in die woord, dis wat ek met my broederskap kan deel, wat ook hier deurgaan. Yes, want dit was my so goddelik toe Ange en laas week getuig het en saam met Granville Gum is sy nou sy bynaam, ne? En sy noemnaam amper. En sy sê, en sy het gebid vir voorsiening en die Here voorsien die skrif. Here voorsien die woord. Yes. En dit is eintlik goddelik om daaraan te dink hoe die Here die woord voorsien. As ons nie, amen. Dis wat die Here in Deuteronomium 8 sê. As ons in ons tyd nie verstaan dat ons lewe net, en dit gaan nie oor om kalm te wees en rustig te wees, net om uit jou omstandighede uit te kom nie. Yes. Dit gaan oor wat se woord. So as jy deur 'n drukking is en daar is nie 'n vrug van die woord nie, weet jy wat, die Here gaan jou weer terugvat na daai saak. Yes. Want hoekom is daar nie vrug van die woord nie? Hoekom is daar nie iets wat in die woord sin maak, oopmaak, deurbreek, wat ons met mekaar kan deel nie? Ja my man, dit wat jy nou sê, hy vat jou terug. Glo vir my, hy vat jou terug. Hy vat jou elke keer terug, daar waar jy nie vrug opgelewer het nie. Yes. Want jy moet in daai omstandighede kan opstaan en vrug oplewer. Want dit is hoe jy geskool word in jou geestelike lewe. Dis hoe jy opstaan, dis hoe jy deurbreek, dis hoe jy die woord begin verstaan. En weet jy wat? Ons is baie keer so bang om gekritiseer te word. Ja. Want kom ek sê gou vir jou iets, baie keer lees jy die woord en iets maak vir jou sin. Ja. En jy wil dit graag oordra op 'n manier. Yes. Nou deel jy dit byvoorbeeld met my en Stanley. Yes. Maar nou kom jy agter, o genade, die woorde wat ek nou hier wou gebruik het, pas nou nie lekker by hierdie skrifte nie, of my gedagte werk nou nie so lekker saam nie, of wat ook al die geval mag wees. Dan kom jy eintlik agter, dit wat ek dink en dit wat die woord werklik is, is twee verskillende dinge. Yes. So nou, wat gebeur nou? Nou word jy gesuiwer en geskool in die evangelie. So nou, as jy op 'n stadium lekker begin vloei en jou hart oopmaak en reggehelp word en geleer word en al hierdie mooi dinge in die broederskap, op 'n stadium gaan daar 'n lekker vrug na vore kom. Dan gaan jy die woord begin verstaan soos wat hy is, want baie keer klink dit hier beter as wat dit hier uitkom. Yes. Dan kom jy agter, maar weet jy wat, die twee wil nie lekker saamwerk nie, want hier is nie eintlik woordeskat vir dit wat ek dink nie. Yes. Want in my kop klink dit goed. Yes. Maar sodra ek dit begin deel,
dan begin het suiwer. Ja, want Martie het so mooi met ons gedeel oor die hart. Die bloed gaan met drukking in en die bloed gaan met drukking uit. As een van die twee se funksie nie reg is nie, is daar 'n magtige probleem yes. in 'n mens se lewe. En ons, vir al die ouer mense, jy ken hartprobleme. Die ou tikkertjie wil nie meer so lekker tik nie. Hy starig as hy vinnig. My hart, ek weet nie vir iemand anders tussen so is nie. Maar van kleins af my hart, dan vang hy so 'n paar vinnige beats en ons voel het of hy so vir so 'n paar beats stop. En Karen sê sy weier om na my hart te luister, want maak hom benoud. Nou, dit is van jongs al wat ek so is. So, maar ek het daarom nou nie hartprobleme nie. Maar as hierdie hart nie reg funksioneer nie, dan veroorsaak dit probleme in die liggaam. Dis of hy ingaan of hy uitgaan wat nie lekker is nie, of hy trek nie lekker saam nie, ne? Die fisiese pomp is nie lekker nie. En in die evangelie, dit wat ons inkry, moet ons uitgee. Nee. Anders kan daar nie 'n vloei van die evangelie wees. En ek besef, ek en Karen besef al hoe meer, Die kind van God besef nie meer sy persoonlike verantwoordelikheid nie. Yes, amen. Ons sê met ons mond, ons het die Here lief. Maar ons doen nie. Ons doen nie. Die Here Jesus sê, hy wat my woord, na my woord hoor en dit doen. Amen. Hy is soos hierdie kind, hierdie klein kind in die evangelie. Hy is soos 'n kind in die evangelie. Yes. Amarie, ek wil ook net aansluit, en dit is 'n groot saak, denk ek, in die Christelike kerk, juist wat jy nou noem, en ek denk, dit is al so deursuur in ons harte, wat jy sê dat die woord is die grootste voorsiening wat mens kan kry, as jy belofte het waarop jy kan staan, het jy reeds oorwinning behaal. Die rest is op pad, bid net met danksegging. Nou weet jy, wat is die groot probleem op hierdie stadium, Elmarie? Ons doen die eerst die woord nie. Yes. Dan wil ons 'n belofte, vir ons gaan toe-eien in die woord. En baie keer is die belofte of iets wat oor Jesus geprofeteer is. Yes, so ons moet baie mooi gaan kyk, wat se belofte is ons mee besig. En die enigste belofte wat ons het, ons gaan gered word. Wanneer ons die evangelie bedien, wanneer jy heilig lewe, wanneer jy jou lewe uitsorteer, wanneer jy jou lewe op die rots bou. En weet jy wat, baie keer wil ons goed in die woord vat, dan pas ons nie die woord toe nie, dan wil ons het vir onself toe-eien. Ja, ek het al 'n paar keer in my lewe, en dan kom mense juist met die belofte saak na ons toe. Dan sê ek om dan net elke belofte te voorwaarde, en 'n paar mense het my gesê, nou wat bedoel jy, dit is asof jy die wind uit hulle seile uithaal, en om dan net elke belofte te voorwaarde. Amen. Jou pay die einde van die maand is daar, maar as 'n voorwaarde, jy moet werk. Amen. Ons verstaan in die vlees hoe dit werk. Ons weet, 100, jy kan nie op die belofte staan elke dag by die huis bly en sê, ek glo ek gaan die einde van die maand pay kry, maar jy doen dit nie. Yes. Die ou wat sy eie besigheid het, as hy nie uitgaan elke dag in geloof opstaan met die hoop, hy gaan kliënte hê nie, weet jy wat gaan gebeur? Die einde van die maand, hy kan elke dag op sy belofte staan, ek het 'n besigheid en ek gaan kliënte kry, maar as hy nie die plek gaan oopsluit of waar sy besigheid ook al doen nie, vou dit in mekaar in. En weet jy wat, baie keer, ek en Stanley het nog nooit in ons lewe op 'n belofte gaan staan nie. Ons besef die verantwoordelikheid wat ons het, as ons deur drukking gaan, dan besef ons, Here, daai drukking gaan nie weggaan, vir ons die vrug opgelewer het nie. So, dit gaan nie net oor, Here, ek herinner u nou, u gaan vir my voorsien, ek herinner u nou, u sal vir my voorsien, Die woord het gesê, ek moet nou elke dag my brood kom vra, jy sal dit vir my gee. Weet jy wat? Die Here wil ons so in afhanklikheid van hom kry, dat ons kan verstaan, ons lewe nie van brood alleen nie. En daai geestelike vrug moet deurbreek. Ek dink nie baie keer besef ons wat is geestelike vrug nie. Weet jy wat is geestelike vrug? Geestelike vrug is iets wat in jou hart lewend word, dat jy dit kan deel met ander. Yes. Dis vrug. Dis nie van, joh, nou het ek nie krag en water gehad nie, nou is ek dankbaar oor krag en water nie. Dit gaan oor, Here, daar was so 'n persing in my lewe, ek het wragtig nie geweet, hoe gaan ek hier deurkom nie. Maar saam met u, het ek bly bid, en ek het u bly soek, en ek het gevra, en ek het moedeloos geraak, en ek het opstandig geraak, en ek het deur emosies gegaan, en ek het naderhand gevoel, Here, ek verkwaal ek u, en Here, ek het naderhand opstandig geraak teenoor u, maar dan bekeer ek myself, en ek gaan in my binnenkamer, en ek bid, en ek vra, en ek soek u, wat, al weet jy wat, wat is daai vrug, daai karakter van jou sorteer uit, en jy verstaan iets in die woord van die Here, en jy kan dit deel met ander, dan is daar 'n vrug wat opgelewer word. Yes, prys die Here. So ek hoop ons kan dit vandag verstaan, wat is hierdie vrug? Vrug is nie dood nie,
Vrug lê nie in die mandjie om gevrot te word nie. Vrug word uitgedeel. En omdat ons in die evangelie is, is ons, moet ons 12 maande, 'n jaar, 24 ure 'n dag kan vrug oplewe. Yes. Die woord sê, as enige iemand op enige oomblik van jou rekenskap eis in die evangelie, dit is interessant, ons altyd die beloftes aanhaal, maar ons vergeet die voorwaardes. En weet jy wat, nou herinner jy God in sy belofte. Nou herinner jy aan jou voorwaarde. Nou verherinner, omdat nie die gees van die Here, Jesus is baie duidelik gelees, Johannes 16 deur, die gees van die Here oortuig van sonde, oordeel en geregtigheid. Yes, jy het die belofte, nou staan jy op die belofte, nou herinner die gees van die Here jou, daar is skeiding tussen jou en God. So nou herinner hy jou aan jou sonde. Want, okay, yes, ek kan die belofte doen, as ek nou baie menslik praat, sê God, nee, ek kan die belofte doen, maar, daar is sonde tussen my en jou. Die Heilige Gees herinner ook van sonde. Yes. Goed. Trooster, ons sien wat die Here Jesus gesê, die Heilige Gees is 'n trooster. Ons sien dit as iemand wat ons gaan jammer kry. Ja. Die trooster is daar om ons uit ons toestand uit te kry. Yes. As jy vat die dokter, as jy met 'n siekte daar ingaan en jy het 'n operasie nodig, hy is 'n vertrooster. Hy moet jou eers stik en sny en uit mekaar uit sny en te kere gaan en goed is voordat jy daai genesing kan kry as dit nou 'n operasie saak is. Yes. So hy moet jou eers seer maak om jou gesond te maak. Amen. So dis die voorwaarde. Yes, jy het jy sit voor 'n dokter. Dokter, weet jy wat? Ek weet hierdie vergroeisel in my sal weggaan. Dan sê jy, yes, daar is 'n eenvoudige operasie, kom gou die oggend in, die middag is jy al uit, dis 'n baie eenvoudige operasie. Ja, maar ek weet dit sal gebeur. Nee, ek weet dit, dokter, ek weet jy sal dit kan doen. Ja, maar jy moet dan inboek. Ja, maar ek, dokter, ek gaan dan by die huis en dan weet ek jy gaan dit doen. En dis ons mentaliteit in die evangelie. Yes. En dit is nou, dit, as ek nou dink in die voorvaarte, ons allemaal is ons nou lief, Romeine 8, wat hy sê, niks sal ons kei van die liefde van Christus nie. Dan stop ons net daar. Maar as jy nou mooi kan kyk, niks, maar niks sal ons kei, want, ek wil net gaan hier so by die skrifgedeelte uitkom, niks sal ons kei van die liefde van Christus, nie verdrukking, nie vervolging, nie swaard, met ander woorde, in al hierdie dinge, hy sê, in al hierdie dinge, is ons, meer, vers 37, maar in al hierdie dinge is ons meer as oorwinnaars deur hom wat ons lief gehad het. Dit is in verdrukking, in vervolging, in swaard. Hy praat van in honger, in naaktheid, in gevaar. Yes. Dit kan jy nie skei van die liefde van Christus. So, dit beteken wanneer jy daardeur gaan. Die swaard is. In die, wat is naaktheid? Jy het nie geld nie, jy het nie 'n blyplek nie. Wat is honger? Jy het nie geld om kos te gaan koop nie, as kind van God. En dit, en hoe is jy oorwinnaar? Deur die woord uit te dra. Yes. En nou is ons... Die regte keuse te maak. Die regte keuse te maak. En as jy gou kyk, en jy sê vir my vrou, ek weet jy, jy is brandend om te praat. Ja, ek dink ek gaan gou daaraan. Dat wanneer een mens die regte keuse maak in die evangelie, en ek sê dit baie keer vir mense, as jy die wil van God doen, sê dit nie vir jou, dit gaan goed gaan met jou nie. Dis juis in daai tye wat jy deur verdrukking gaan, deur naaktheid gaan, deur honger gaan, deur die swaard gaan. Want jy maak 'n regte keuse vir die Here. En baie keer moet jy jou blyplek prys gee. Jy moet jou finansies prys gee. Jy moet jou lewe baie keer prys gee. En weet jy wat, dan voel ons dis nie die wil van God nie. Want die wil van God is mos al hierdie beloftes in die woord. Dis nou juis, die Here vat jou nou juis daardeur sodat jy die keuse opreg maak, dat jou hart uitsorteer, dat daar vrug na vore kan kom. Prys die Here. Ja, as jy, Elmer, as jy die woord verkeerd uitdra, as jy 'n valse profeet en 'n valse bedienaar. Dis die eenvoudigste wat dit is. Maar as jy die woord verkeerd uitdra, ja, dan is dit nou maar... Dan is jy vals. Ja. Nou is baie. Nou, is interessant, as ons weer kyk na die voorwaardes, net. Soos bijvoorbeeld, ons sê, die Here vergewe ons sondes. Maar hoor, wat is die voorwaarde? Hy sê, maar as die goddelose hom bekeer van al sy sondes wat hy gedoen het, en al my sit insettinge onderhou, en reg en geregtigheid doen, sal hy sekerlik lewe, hy sal nie sterwe nie. Al sy oortredinge wat hy begaan het, sal hom nie toegereken word nie. Yes. So wat sê hy vir ons? As jy jou bekeer, as jy moeite doen om daarvan afstand te doen,
As jy effort aangaan, dan sal dit vergewe word. Amen. As jy dit bely. Prys die Here. Weet jy wat, Elmarie, dit is, ons gaan selfs lekker met Elmarie volgend. Dit is die probleem van die kind van die Here. Dan swyg ons. In plaas daarvan, en dit is wat ons nou juist aan die begin gesê het, dit is nou juist wanneer jy nie moet swyg nie. Jy moet seker maak dat jy met ons gesels, sodat jy kan suiwer, sodat jou woord kan suiwer, sodat jy verstaan, ek verstaan dit reg, sodat ek dit reg kan uitdra. Want om net te swyg, gaan jy dit nooit reg verstaan nie, want dit gaan nooit in jou hart uitsorteer nie, dit gaan nooit suiwer nie. So jy gaan bly verkeerd verstaan. Kom ons sê nou byvoorbeeld die voorbeeld wat jy nou aangehaal het van die belofte. Dit is 'n geweldige suurdeeg wat ons mee sit in die Christelike kerk. Nou op 'n stadium, alles in ons harte moet uitkom. Alles in ons harte moet na vore kom, sodat dit gesuiwer kan word. Nou hoor jy, okay, dit is nou my gedagte in die woord, en ek het baie gedagtes in die woord gehad, dit gaan nie volgens oor Elmarie nie, dit gaan oor die breë kerk. Yes, as ek dit nou so kan stel. Want ons het baie klisjees in die kerk, ons het baie sê dinge in die kerk, ons het baie dinge wat ons hoor, wat nie in die woord staan nie. So baie, ek moet vir julle sê, ek het in die begin, het ek geweldig, geweldig baie dinge gehad, wat gesuiwer moes word. Yeah. Want ek het baie dinge gehoor, ek het in baie dinge in verval, ek het baie dinge gedoen, wat die kerk gesê het, jy moet doen. So wat gebeur het, die gewoontes was so in jou, dit is amper nou soos jy die verkeerde gewoonte geoefen. So dit raak ook deel van jou lewe. Yeah. En dit moet mens verstaan. So wat gebeur nou, as jy by die Here uitkom en jy wil werklik die Here dien en jy is opreg met die Here en dinge, dan begin die Here jou help en sê, weet jy wat, okay, jy verstaan dit so, maar as die woord jou kan suiwer, gaan daai suurdeeg uit jou hart uitkom. Maar ek moet vir jou sê, ek moes saam met Stanley sit. En ek moes dinge met hom deurpraat, en ek moes vir jou sê, hy moes my 1000 keer reghelp, en vir my sê, weet jy wat, maar dit staan nie in die woord nie, dis iets wat ons geleer het menslik, maar dit is nie in die woord nie. Dan verstaan jy dit, en dan begin jou hart suiwer, dan deur die regte gewoonte geoefen, om te bly praat en uit te sorteer, suiwer daardie dinge in die mense hart. Ja, want die groot ding om stil te bly, roei nie die suurdeeg uit jou hart uit nie. Yes. So dit is al hoe jy daai suurdeeg uitgeroei kry, is deur te praat. Deur die dinge wat vir jou... Bring het aan die lig. Bring het aan die lig. Maak seker my siening is reg. Maak seker dit wat ek in die woord verstaan is reg. En weet jy wat, dan gaan jy die woord in suiwerheid, want ons is so bang ons bedien die woord in valsheid. Nou, al wanneer jy die woord nie in valsheid gaan bedien nie, is wanneer jy dit gaan suiwer. Yes. Wanneer jy dit gaan uitsorteer, want anders gaan jy maar net achter die ander aanpraat. Ja, dis ook om ons vir jy sê, voor jy iets bedien, praat dit met ons deur. Yes. Dat ons dit saam met jou kan deurpraat, voordat jy dit op die groep sit, of voordat jy dit met ander deel. Yes. Nou, die groot ding is, die hart, die kwaad bly in die hart. Deur stil te bly, roei nie die kwaad uit nie. Nou, as jy kyk in Deuteronomium 8, die Here sê, ek het jou laat honger ly, ek het jou verootmoedig, ek het jou al hierdie dinge in die woestyn oor jou laat kom, sodat ek kan weet wat is in jou hart, so die omstandighede bring die gedagtes, die motiewe van ons hart aan die lig. Yes. Nou, wanneer dit in die lig kom, het ons 'n keuse wat ons daarmee gaan maak. Ja. Dis is die meerderheid van Israel, het nie besluit, hulle gaan voort met hulle afgodery in hulle hart, hulle het uiterlik hier die Here gedien, hulle het uiterlike gedaante gehad, omdat Moses gesê het, omdat die Here met tye ingegryp het, met sy wraak en sovoorts, het hy ingegryp, en dan die volke weer vir 'n tyd lang geskrik, en as hulle nou weer hier skyn heilig besig hierso met die evangelie, maar hulle harte was nie by die Here gewees nie, en met die tye van die konings en die rigters, het dit natuurlik op die einde van die dag ten volle, na vore gekom. Nou, sodra 'n mens in 'n drukking is, dan kom jy eindelijk agter wat is in jou hart. Kom ons vat byvoorbeeld kinderbediening. Weet jy wat is die grootste probleem om te verstaan rondom die kinderbediening? Nou moet jy 'n storie verduidelik vir die kinders. Ne? Die Here Jesus sê, die dag as ek gaan wegvaar, as ek hemel toe gaan, gaan julle niks meer vir my vra nie, maar julle gaan in my naam die Vader vra. Ek gaan vir julle ander trooster stuur. Goed, yes. Nou lees jy die verhaal in die Bybel, hulle het na Jesus toe gekom, hulle het vir Jesus gevra, Jesus het gedoen, Jesus het genees, enzovoorts. Maar nou sê die Here Jesus, as ek weggaan, gaan julle in my naam die Vader vra, dan sal ek dit doen. Yes. Nou, om dit, nou leer ons die kinders, en ons allemaal leer so, en nie voor jy dit gaan praat nie, gaan jy nie achterkom, dis hoe dit gesê word, en hy sê, dan leer ons die kinders, ons kan na Jesus toe gaan, ons kan na liewe Jesus toe gaan, en hy kan ons help. Ja.
Toe Jesus op aarde was, nou die voorbeelde in die Bybel, nou wat doen ons nou? Yes. Nou sê Jesus, ons moet nou die Vader in sy naam vra, dis hoekom hy gekom het. Toe Jesus op aarde was, yes, het hy direk die mense gehelp. Nou vra ons die Vader in die naam van Jesus, vir genesing, verlossing, voorsiening enzovoorts. Nou sodra jy dit begin praat, dan kom jy achter, o liewe land, hier is een struikeling oor my woorde. Nee, is die waar. En nie voor jy dit gaan praat en dit gaan sê nie. Vra maar vir hulle wat in die kinderbediening is. Jou self ook, hoeveel keer bid jy in jou eie gebed, nou nie Elmarie spesifiek nie, ons as christene, as gelowe, hoeveel keer bid ons Jesus? Ja. Jesus voorsien vir my dit, Jesus voorsien vir my dit. Jy mag die Here Jesus verheerlik, dit mag jy doen, die Here Jesus het gesê, ons moet hom verheerlik, net soos as die Vader verheerlik. Maar as jy dinge wil vra, as jy dinge wil hê, as jy jou hart wil uitstort, Jesus sê, ga na die Vader toe in jou binnenkamer. Nie ga na Jesus toe nie, ga deur my na die Vader toe. Net om die concept te verstaan as christene, is moeilik, en nie alvorens jy dit gaan praat en gaan bedien nie, gaan dit nie suiwer in jou hart nie. Of lekker bid. Yes. Baie keer net met een gebed wat jy voor ander moet bid, dan kom jy achter, joh, ek weet nou nie eindelijk, moet ek nou sê, Vader, Here, Jesus, wat moet ek nou sê nie? En ek het ook gesukkel met dit, want ek het vir Stanley gesê, die oomblik toe ek verstaan, ek moet die Vader vra in die naam van Jesus, toe weet jy amper nie wat om met Jesus te doen nie. Toe weet jy nou amper nie hoe jy Jesus moet gebruik in een gebed nie. Maar toe bekom ek nou achter, weet jy wat, ek kan Jesus verheerlik. Ek kan vir hom dankie sê vir dit wat hy vir ons op aarde kom toon het. Dat ons in sy voetstappe kan volg, dat ons by hom kan nederigheid leer en al die mooie dinge. So dan verstaan jy, ek mag die Here Jesus verheerlik, ek kan hom net nie meer dinge vra nie. Maar ek moet vir jou sê, om so te gaan begin bid, dit is een geweldige oorskakeling, want jy weet op een stadium, jy van jou vrou voet af is, jy weet nie wat om te sê, wat om te bid, wat om te vra nie. So dit is alles dier die gewoonte geoefen, en dit is om gesuiwer te word. En dit is so lekker in ons bediening, dat dit gaan nie net oor een prediker op een platform nie. Yes. Dit gaan oor die sy lichaam, waar die evangelie moet uitdra. En die waarheid wat elkeen hier ontvang, moet weer uitgedra word. Want dan het ons gaan nie by jou mense uitkom elke dag waar jy uitkom nie. Maar ons kan die waarheid van die woord bedien, sodat jy dit weer kan vat en jy kan dit voortsit. Yes. Maar deur die gewoonte geoefen, gaan jy volwasse raak en gaan jy geestens vermoëns kry om goed en kwaad van mekaar te onderskei. Onthou net, deur die gewoonte geoefen is deur te praat, deur jou uit te sorteer, deur in die lig te kom. Dit is deur die gewoonte geoefen. En dan gaan jy geestes vermoëns bykry, en dan gaan jy begin dadelik hoor. Dit is hoekom ons nie dadelik kan hoor as daar valse prediking is nie. Want ons is nie self geoefen in die woord om dit te praat nie. Want sodra jy dit reg begin praat, dan kry jy geestes vermoëns by om te kan hoor. Daai is reg of daai is verkeerd. Ja, want ek het al mense uitgedaag, as die roof met preke van leringe wat verkeerd is. Ja, luister na die, hy sê, nee, wacht. Vat die persoon se woorde. Dan sit jy dit oor in jou eie woorde. Preek wat die ou, preek achter hom aan. As jy nou voel die ou, preek jy waarheid, preek achter hom aan. Dan het mense al met my gepraat, dan kom hulle achter, o, liewe land, al praat hulle wat die ou praat, dan kom hulle achter, maar iets maak nie sin nie. Yes. Ewe skielik is daar een verwarring. Yep. So sodra jy ding begin praat, dan kom jy achter, weet jy wat, is dit reg of is dit verkeerd? Dan maak het vir jou sin of het maak nie vir jou sin nie. En so het baie mense al besef, liewe land, waarmee is ek besig? Ek sit passief achteroor, ek neem net in en ek gee nie uit nie. In die oomblik as jy uitgee, dan kom jy achter, wow, hier is moeilikheid. En selfs dit wat ons binnen in die bediening leer, as jy nie gewoond is om die waarheid uit te leef en uit te bedien en uit te praat nie, weet jy wat, as jy voor iemand gaan staan, dan gaan jy met die mond vol tanden staan. Ja, en het is so mooi wat Marlies ook hier sê, dat die enigste manier om die woord soekend te lees, is om 'n boodskap voor te berei, al is dit vir kinders. En het is die waarheid. Nie alvorens jy iets aan die woord uit moet bedien nie, lees jy dit nie met daar die erns nie. Yes. Jy soekend, jy weet, nou moet ek die waarheid van die woord hier verstaan, want ek moet dit nou uitdra. Ek moet 'n boodskap uit die woord uit kry. Dan begin jy erns met jou geestelike lewe maak. Yes. Want dan begin het sin maak, weet jy wat, hoekom lees ek die woord? Yes. Hoekom is ek besig met die evangelie? Yes. Want ek moet dit uitdra, want die woord sê so mooi, julle allemaal
moes al leraars gewees het. Die oomblik as jy tot wedergeboorte kom, die Heilige Gees ontvang, is jy toegerus. Maar dan moet jy die woord begin lees, dan moet jy die evangelie begin verstaan, sodat dit vir jou sin maak, sodat jy dit kan uitdra. Yes, en baie keer begin mis met baba trekkies en mis moet. Ja. Jy hoef nie 'n prediker van formaat te wees en 2 ure boodskap hoef te gee nie. Nee, glad nie. Jy vat 'n gedagte in 'n woord en dit maak vir jou sin en jy dra dit uit en as jy weer sien, ja, oor 3, 4, 5 maande, dan kan jy al 'n redelike boodskap oordra. En ek wil jy eindelijk uitdag, jy wat op die WhatsApp groep is. Jy het vanoggend hierdie boodskap gehoor, ek glo iets wat ons in hierdie laaste halfuur gesê het, maak sin vir jy. Hoe maak het sin? En wat maak sin? Deel dit op WhatsApp. Yes. En deel dit, en die gees van die Here sal dit verder bevestig. Ja, en die wat op WhatsApp is, op die ander groep wat nie kan communikeer nie, stuur dit vir ons, dan sit ons dit bietjie op die groep en dat allemaal kan sien, hoe verstaan jy die woord? Yes. Prys. So as jy die, jy hef nou nie iets niets te gaan uitdink nie, dit wat jy reeds hier gehoor het, wat jy al reeds hier ontvang het, wat het volgend vir jou sin gemaak? Yes. Wat en hoekom maak het vir jou sin? Nie net sê, yes, dit het vir my sin gemaak nie, hoekom maak het vir jou sin in jou omstandighede? Ja. Dan raak een mens proactief. Ja, dan begin mens bykie denk. Dan begin mens bykie loskom in die mens, dan begin mens bykie bid, maar dan raak jy benauwd. Dan denk jy, joh, jyra, ek het niks om te sê nie. Dan begin jy so bykie delf, en dan begin jy so bykie die woord lees, en sê, joh, ek moet ook bykie een gedagte hier kry. Ja, as jy net achter woord te sit, en sê, yes, dit was weer een lekker preek volgend. En morgen het ek het vergeet. Prys die Here. Ja, so kan ons begin actief raak in die evangelie, en dan net, dat die woord van die Here sê, is met een van sin, een van mening wees, so sê, vat dit wat hier is, en jy bou daarop voort, weet jy wat die gees van die Here bevestig, die eenheid, die gees van die Here bevestig die waarheid, en jy sê, wees sê nie, daar soveel ander dinge in die proces vir jou ook oopgemaak. Amen. En dankie dat julle saamgesels, weet jy, yes. Maak het lekker, want, yes. Mens weet nie altyd waarmee mense nog sit nie. Yes. En om lekker daar te gesels, maak een mens nuchter. Yes. Want dit is lekker om te denk, joh, okay, dit is dan nog een probleem, dit is hoe mense nog denk. Okay, wat sê die woord? Ons gaan altyd terug na die woord toe, want ons moet die antwoord in die woord kry. Yes. Nou, as jy die antwoord in die woord gekry, dan is jy los, dan is jy vry. En ek wil net vir jy sê, waar is dit, het klink nou of ons amper vir Elmarie uitgehaal het, maar Elmarie praat amper dagelijks moes op yes, WhatsApp, sy en sy kom met verskriklike interessante gedagtes, yes. En gister weer het ons weer 'n paar gesprekke gehad, sy sê, sy het in haar lewe, het nog nooit so gelees nie, yes. Dan is het, dinge soos van Johannes die Doper, Jesus' geboorte, dan het sê sy, dit is wat sy nou tot dusver het ingesien het, dan lees ons die skrif saam met haar, dan sê ons, maar kyk daar, dan kom sy terug, sê sy, liewe land, hoe kon ek dit gemis het? Ja, so, ons, dan raak het lewe. So eindelijk dit wat sy nou met ons oor Facebook gesels sy net so met ons oor WhatsApp ook. Dit is so lekker. Net om het vir jy te noem, so ons is nou nie besig om haar uit te haal nie, dit is lekker. Mens het die vrymoedigheid om op die groep te sê, ek verstaan nie reg nie. maar dit is hoe mens, maar weet jy wat, jy stuur dit eers vir ons. Yes. Nee? Dit is nou waar die lekker in kom. Yes. Jy stuur dit vir ons. Soos okay. Wat ons al reeds gedoen het saam met jou. Yes. Dan sê ons vir jou, okay, jy verstaan dit reg of jy verstaan dit nie reg, daar kan jy dit so bietjie verander. Ons raas nie met jou nie. Ons sê vir jou, weet jy wat, daar skrif kan jy daar ook by sit, of daar kan jy daar ook jou gedagte net so bietjie change, of moet jy daar sê, Jesus nie sê, daar God, of wat ook al, en dan begin jy goed reg verstaan. Yes. En dan as jy weer sien, dan verstaan jy goed reg in die woord. So stuur dit vir ons, kry daar vrymoedigheid, en dan werk ons lekker saam met jou daar deur. Ja, en Elmarie, as jy ietsie verkeerd verstaan het, en jy verstaan het reg, stuur dit vir ons, dan sit ons dit ook op die groep, dat allemaal ja. Kan sien hoe jy dit verstaan het, hoe jy dit nou verstaan, hoe jy dit verstaan in die rechte context, en dan kan die broederskap ook so bemoedig word. Ek moet vir julle sê, daar is geweldige verwarring op hierdie stadium in die Christelike kerk. Die vraag wat ons dageliks ontvang, daar is geweldige verwarring. Yes. En ons probeer dit met die preke en soan, en met die woord en gebed, probeer ons dit duidelik stel, en probeer ons dit uitsorteer en soan. Maar as iemand anders hoor, joh, die persoon het dit ook verkeerd verstaan, maar nou het sy 'n regte antwoord in die woord gekry, dan maak dit vir die mense. Yes. Dan is dit asof dit vir almal lewend is, asof om dit net in 'n preekvorm te hoor. Yes. So asseblief, moenie onvrymoedig voel. Yes. Begin dit deel, dat die kerk kan suiwer, dat ons as Christelike, of ons as kinders van die Here, lekker kan suiwer in ons harte. Ons het nou juist 'n vraag gehad, van, as ons dan deur genade gered word, hoekom voel ons op een stadium, ons moet iets begin doen en ons gaan wegval as ons nie iets doen nie?
Yes. En weet jy wat, baie van ons sikkel daarmee. Ons voel ons is uit genade gered. Yes. Maar verder hoef ons niks te doen nie. Maar nou kom jy achter in jou geestelike lewe. Hier is 'n probleem. Ja. Jy begin achterkom, weet jy wat, ek voel verlore. Ek voel of ek wegval. Ek weet nie meer hoe ek die Here moet behaag nie. En al die antwoorde is in die woord van die Here. Maar sou jy net die skrif lees, van ons is uit genade gered. Dan jy bly net daar, gaan jy dit nie reg verstaan nie. Want daar is een hele woord, daar is een hele evangelie ja, rondom dit. Dat is vrug van bekering wat ons moet oplever enzovoorts. En die woord sê, bewaar jou pand enzovoorts. So daar is baie dinge, mens kan wegval van die genade in Christus. Dis ook om daar die wijse, die dwaase maagde is. Maagde is een kind van die Here, wijse dwaase maagde enzovoorts. Is een hele bediening op sy eie om het nou volledig te bespreek. Ja, en die ding is ook, baie keer verstaan ons nie die werklike wedergeboorte nie. Ons voel ons behoort maar net automatisch aan die Here, en dit is hoekom ons altyd onseker voel in ons geestelike lewe. Yes. Want jy het nog nie tot wedergeboorte gekom nie, jy het nie die gees van God ontvang nie, want ongelukkig moet jy bietjie iets doen om dit te kry. Yes. So, ons gaan bietjie lekker daar ook gesels, en ek dink as mens al hierdie dinge lekker kan verstaan, en bietjie deurpraat en soan, gaan daar geweldige vryheid in ons geestelike lewe kom, en baie meer gaan tot werklike wedergeboorte kan kom. Yes. En werklik verstaan wat dit is om regtig gered te word. Yes. Prys die Here. Daar is een baie dankie dat jy saam met ons ingeskakel was, as ons nie langer van die tyd opneem nie. Jy het een boodskap op WhatsApp om vir ons te tik, so ek wil jou geleentheid gee. Gaan ons net afsluit. Yes, natuurlijk gaan ons afsluit, ek wil hulle nie maar net eers bietjie in die gang kry. Yes. As ek kom, ons sluit dit af met gebed. Vader, ons kan nie net prys en loof en eer en verheerlik, hoe goed is jy in die genade en in die barmhartigheid. Dankie dat ons volgend weer eens uit die woord kon leer, en sommer so spontaan met ons kom praat, en sommer so spontaan met ons kom deel. Dankie Vader vir almal se deelname, dankie vir Elmarie wat hierdie vraag gevra het. Here, dit is so amazing om te besef, Here Jesus, toe ek op aarde was, as jy by plekke was, jy het geleer, en terwyl jy leer, was daar nou vraag tussenin, en partykeer het, sê jy woord, jy het in die gees opgetel, dis hoe hulle redeneer, antwoord jy gou die redenasie, dan gaan jy weer aan met die lering, en ai, dit is so lekker, dit is ware kerk. Amen. Here, is wat ons net op die platform kom en ons spreek hierdie preek en almal moet nou luister. Ons sit af en amen, prys die Here, halleluja, en ons gaan dan tot by die volgende preek. Nee, Here, ons moet leer, ons moet vra, ons moet uitsorteer, ons moet groei, daar moet lewe in ons binneste begin deurbreek, Vader. En ek wil vra dat jy ons as die kinders gaan help, is werklik waar ons besef is swaar tye, dis moeilike tye, dis 'n gedagte tyd in ons wêreld, Vader, waar die evangelie nie, en ek besef, Here, oorals in die sekulêre wêreld, regering en oorals skole, is die, word die christelike godsdienst geheel en al uitgeskuif, Vader, en dit is vir ons baie keer een swaar saak pil om te slik, as hy het so kan stel, maar Here, op die einde van die dag wil hy vir ons sê, die, my woord is jou persoonlike verantwoordelikheid. Amen. Jy kan nie opkyk na regering nie, jy kan nie opkyk na stelsels nie, jy moet opkyk na my toe, Vader, want daar is toch lande in die wêreld, waar die Christendom geheel en al verban is. Here, daar is nie eens Christelike vakansie daar nie, daar is niks nie. En hy Christene Vader moet werklik waar diep in delf, en hulle moet besef, dit is hulle persoonlike verantwoordelikheid om u te dien. As ek denk in handelinge ook, hulle die evangelie in dorpe gaan verkondig, wat toch nooit eens van God in sy gebod gehoor het nie, as ek het so kan stel. So daar was hier sy regering wat hulle kon backup het nie, en hulle moes staande geblei het, Vader. Hulle kon nie gesê het, ja maar hierdie, ons christelike skool het nou verval, en daarna was nie so iets gewees nie, Here. Vader, ek wil vra dat jy ons gaan help, dat ons dit kan besef en verstaan en in ons eie persoonlike lewe te kan opstaan en die omgewing waar ons is te kan impakteer en dat die woord van u kan uitbreek, Here, deurbreek. En ons kan ook deur middel van die internet, deur middel van Facebook en WhatsApp, dit wat ons tot ons beskikking is, Vader, kan ons dit verder vat, ons kan dit verder uitbrei na duisende mense toe, as om net te dink, dit is net hierdie paar mense in my buurman, Vader, as die buurman nie wil luister, en dis wat die woord sê, gaan aan na die volgende ene toe. Bly deel, bly uitsorteer, Vader. As ek die week weer sien, Here, hulle wat op bedien het, as ek denk nou in Karel hulle, en Ria hulle, Vader en Angie en hulle allemaal wat video's bedien het, en Deborah hulle, Vader, hoeveel mense het ewerskielik kommentaar opgelever, wat jy nog nooit in jou hele lewe gesien het nie. So die woord het ergens weer uitgekom by iemand niets, of dalk is het maar iemand wat lang geluister het en ewerskielik het iets sy hart aangeraak.
Vader, ons kan nooit nie ophou nie. Ons kan nooit sê, ons het nou genoeg gedoen en genoeg gegee en sal mense nog luister nie. Ons moet bly luister, ons moet bly uitgee, ons moet bly praat, Vader. Ons sê vir die baie dankie, help ons Here en inspireer ons met die krag van die Heilige Gees. Yes. In Jesus se naam. Amen. Prys die Here. Ja, dit is nogal amazing, weet jy wat, baie keer ken mense ons, nê? En wanneer ons die evangelie begin bedien, dan ruk dit mense. Ja. Want uiteindelik, hulle sien jy in jou daaglikse lewe. Skok hulle. Ja, en ewe skielik dan kom hierdie vrug na vore, en hulle hoor eintlik wie jy is, en wat jy glo, en wat jy doen, en al die dinge, en waarmee jy betrokke is, en dan skok dit mense tot diep binnen in hulle siele, en hulle voel, wow, as dit vir hierdie persoon kan uitsorteer, kan dit vir my ook. En weet jy wat, ons kan nooit ophou nie. Dit is net volgende week so 'n bemoediging. As ons kyk die week op die groep, joh, dis mense wat dalk nooit aan die bediening sou luister het, maar omdat hulle jou ken en hulle sien jou gesig, gaan hulle vir jou luister. Yes. En hulle gaan iets kry wat vir hulle sin maak. So prys die Here, ons wil elkeen aanmoedig, bly aangaan, bly die evangelie bedien. Dit is net amazing om daaraan te dink, loof die Here. Dan sê julle met 'n wonderlike en 'n geseënde en 'n dag, 'n lekker dag in die Here. En ons sien mekaar Sondag. As dit die wil van die Here daarby is. Amen. Dan sê bye bye.